My Co-founders by Emotive Group. Sê dit net weer asseblief. Ek is een van die co-founders by die Emotive Group. Good. Sê ek weer jou naam asseblief. Kobus Kordier. Dankie. Ek is een van die co-founders by die Emotive Group. Louise? Goeiemôre, my naam is Louise Neethling. Ek is een van die co-founders by die Motor Group of Companies. En sy is baie goed met brand building. Pierre? I'm Pierre Lubber. I have a mission to make township men disciples, and I know that I'm supposed to be here. Good. Ria? Ek is Ria Misselhoorn, ek is by Skouerskuur en ook betrokke by die Wit Olifant. Is hy? Jan? Jan van Deventer en ek wil wat moet ek sê, ek's 'n bond originator. Good. Ek doen Sy werk met geld. Leon? What you call that? Ek Stols, ek is IT ingenieur, elektroniese ingenieur, doen ontwerpe en doen ook 'n bietjie programmering. Etienne? Ek is Etienne Engelbregte, ek is elektriesien en ek is al 'n paar keer verbonde gewees aan sulke networking en dis hoekom ek hier is. Okay. Ja. Leon? Teens Erasmus, ek is 'n entrepreneur. Ek het drie besighede. Een is skoonmaakprodukte en die ander een is biltong en dan het ek 'n nuwe een wat ek ook nou mee besig is wat ons nog oor sal gesels. Dankie. Is hy? En Andre. En Andre, julle ken vir Andre. Ja, is Hy brei treie vir wurmpies. Andre Cronje en ek is ook 'n co-founder van die Emotive Group en al die koöperasies.